It's my feel good breakfast show. Absolutely, my man. Man, what a crazy feel good morning it was so far. Ons kyk saam met Dirk van der Westhuizen is in vanoggend een van Suid-Afrika se groot opkomende sterre. Hy is baie vinnig besig om homself naam te maak in die Suid-Afrikaanse musiekindustrie. Spog met sy tweede album Gooi jou suiker op my. Daar is hy nou en ons het 'n bietjie suiker gegooi vroeër vanoggend. But we ask you guys to get involved as well and get creative with the hashtag Gooi jou suiker op my. We got some entries, a lot of entries. Thank you so much for all of them. But here's two of our favorites. The first one, Sylvia Warrington, and she says there, Gooi jou suiker op my. Ek het pret nou gehad toe ek selfies gevat het. En daar sien jy die foto waar sy lekker suiker op haarself uitgooi. En die tweede ene was gewees Marley Smit wat ook ingestuur het met die hashtag Gooi jou suiker op my. En jy kan sien daar's lekker suiker daar's in die foto. Baie dankie vir al julle inskrywings. We really appreciate it, getting involved and being part of this feel good morning right now. Maar Dirk, jy het vir ons gesing Gooi jou suiker op my. Dis die titel van die album ook. Hier is die album. Lekker vol kleur ook nogals. Yeah. Wat kan mense verwag? Dansmusiek, feel good musiek, ja. Nice, dan met daai tipe dinge. En as mense jy wil sien op die pad en jy sien jou optree, kan jy volg op Facebook. Ek sing by hele land vol. Okay. Land vol, nie die wêreld vol nie, so kom check it out. Wêreld vol kom tweede. Dit kom nog. Lekker. Wel Dirk, baie nice om saam met jou te kuier. Hier is hy nou met Deur jou oë. Geniet hom. Hoe kan jy kyk na my en dink ek's reg vir jou? En wat ek sien is foute wat net nie ophou nie. Hoe kyk jy mis die dinge wat my heeltyd pla? Jy kyk verby my sleg sonder om vra te vra. Ek wil sien wat jy sien as jy na my kyk. Ek wil weet hoe ek vir jou so mooi kan. Deur jou oë wil ek alles sien, vir eens die wêreld self geniet. Ek wil voel hoe jy die lewe vier. Ek wil leef die jou. Deur jou oë wil ek alles sien, 'n oomblik soos 'n avontuur. Ek wil weer die goud ek jou verdien. Ek wil myself sien deur jou oë. Ek wil myself van sleg sien jy net altyd alles goed. Ek weet nie hoe jy my toelaat in jou hart van goud, maar ek wil bly en saam met jou kyk verby elke fout. Ek wil sien wat jy sien as jy na my kyk. Ek wil weer doe ek vir jou so mooi kan lyk. Deur jou wil ek alles sien, vir eens die wêreld self. Saam sodat ek meer soos jy kan wees. Leer my sodat ek ook meer kan gee. Deur jou wil ek alles sien, vir eens die wêreld self geniet. Ek wil voel is 'n lekker Afrikaanse musiek op jou goed vol en by program. Thank you for joining us on your Feel Good show right here on this Thursday morning. Well done, man. awesome stuff. Listen, tomorrow's Friday. The weekend is here and it's going to be another Feel Good show. We'll tune in at 6 a.m. We'll see you there. Thank you so much, guys. Love you lots. Too much. Have a fantastic, positive day.